I bet you didn't know that. Bet you didn't know that. I bet you didn't. Aan die mornings, ek sê vir hulle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoe gaat het met julle? Waar is die name? Waar is Tanya Simpson? Eerste weer vandag. Kijk gewoon net hier. Hier is gewoon net die oudje wat ek julle van vertel het. Ryan, glas. Ryan sêste, ja. Hy gaat ons nou vir my skiet. Ja, ga je ons weet wat ik meen, maar niet skiet goed is. Ach, wat, die kan weer opgestaan. Ladies and gentlemen, meet gewoon net die auto, die camera, die director, die producer, is alles, man. Soms vat hij jou goed ook. Maar hij is beside the point, ons gaat hij nou niet. Say hello and morning. Good morning. Daar is een Ryan. Zeg gewoon net hallo. Lees gewoon net. Good morning, Lady Gabbz. Thank you, Tanya Simpson. Wie is Tanya? Baie mooi vrou, né? Ja, Natasha van de Berg. Good morning, Lady Gabbz. Lady G, sorry. Ja, G is nie Kenny G. Ja, niet Kenny G nie. Jy Kenny van my nie. Wat is my? So ja, Ryan moet gewoon gaan, man. Hij zal later weer oplink met my, but we gonna go to the ek het ons gesê, we gonna go to the over die studios, gaat daar 'n bietjie skiet. Nou, ek gaan wel eens 'n bietjie behind the scenes ook doen. I'll go live later again. With myself and Ryan as ons gaat skiet. So then we will go behind the scenes. Dan kan jy behind the scene what we doing. Ja, But I saw, but you were behind me. Vertrouwde mannen zijn aan daar buiten hoor. I'm just saying. Ik wil nog lang praten, maar ik het goed is om te doen. Staf de soort oud voor jullie en zo. En dus ik zat gewoon net die hele besigheid bij elkaar. En dan gaat later. Hoe laat kan ik een tune met alle? Voor behind the scenes. So van 1 o'clock is. 1 o'clock. Okay, julle lunch hour van ek weet daar's baie van julle that's working. Wat was over 'n paar jy weet 9 to 5 man en so en dis which is nice. Maar ek gaan later weer in tune met julle. Dan gaan julle sien hoe lekker ek. Maar sê gaan dit eers baie vir Ryan en dan gaan ek gou lees. Goodbye. Yes. See, I say Engelse klong. Bye Ryan. Daar gaat hy. Maar jy sakke lieg, laat ek kyk of jy Ja, ek het niks meer. Okay, niks. Die keer nie. Wag, laat ek gewoon net vir hom afsien. Ek moet vir hom afsien. It's fine, Ryan. Ek sal vir jou afsien. Don't worry. Laat ek gewoon afsien. Baie mooi. Annie, of jy anders getrouwde man. Kom praat hier. Nee. Kom hier. Dis van Paulie nie. Ek weet hy's 'n mooi jong. Kom wat jy al. Maar we denken, ze is associated en ik is associated en zo, ons is associated. Kijk hierdie mooie dag, man. Daar gaat hij. Hij heeft niks olie, hij zit op zijn rug altijd. Zo, ja, jelle. Wacht, laat ik gewoon niet lees. Ik wil die mensen wakker maken. Als je weet, als hij wil dat je nou daarop staan als een hoofd, ja. Sodom en Gomorra. Dit smelt die so dit because die so kom hulle klop sommer ek is wat tyd nie. En wag laat ek gaan nou vir julle in die morning sien. Kom net ja, teetjies, koffietjies, kante. Sien julle ek het geskryf en alles vir julle. Kos ek like mos vir julle man. Okay, fine, som van julle nou nie almal van julle nie pad. Is van julle wat mense moet op sy plek sit te consume. Laat ek net my neutral kry. Morning, julle. Hierso, wag, ek gaan weer van oor. Tanya Simpson sê, good morning, Lady Gabbz. Morning, Tanya Simpson se dogtertjie. Wanneer gaan sy ek gaan daar na die orphanage toe. Ek gaan mos gaan skiet daar, hy pilot dingetjie vir julle. Julle het vir my gevra, Lady Gabbz, we want a show. So vandag skiet ek die eerste episode vir julle. For all the teelets that supporting me. And, you know, ek was so emotional oor die laaste tyd, man, you know, dat vatte mens, man, you know. Ek wil het nog nie genoem het, maar daar, so weet gister was daar weer net tragedies op die pad gewees, man, on the road. There was lots of accidents and tragedies. In fact, I was a witness to an accident about 3 days ago, you know. En, ek weet nie of ek het moet noem, maar ek gaan het maar nou noem. Die oudje kwam by 'n stilstaande bakkie wat in die pad staan en hy kon stryd aan na die bakkie toe. So wat daar gaat die bakkie right off met die bakkie en ek dink die karrentjie soek seker right off, maar ek dink toe vir myself
ek het mos nou 'n goeie citizen. I'm not gonna put on my video camera and nou, you know, video's maak en so goed. Dis mos oneties, man. Oneties. Jy sien net Engels wat uit die mond het kan kom en maar pyk Afrikaans ook. So met dit gesê, man, en daar was nou die frats ongeluk, jy weet. Nee, wag, het maak my keel seer van so praat. Nou die en daar klim toe die meisie kan die dame klim toe raak uit met so wonder. En ek dink toe, you know, die kan het inwendig seer gekry, man. Maar die man wat uitklim, wel aan ons maar stryk na my toe kom. I'm like, hallo, nee, wag, jy het jou masker op en you know, COVID is and so on. But I was really helpful, you know, because ek het nou die polisie gebel en hulle het nou nog gekom nie, maar hy's nou beside die point, maar die aldag tuis was toe, uit die tee hulle het nog gekom en alles. Ek was, maar hy sê vir die kind, sy moet loop, omkom van die bom, toe sal ek kon nou, shit, maar dis mos die man sa vrou in die kar, want ek het om trouwerang, maar dis mos die man sa vrou, ek was ook nou haas, en hy is alleen in die kar. Ek dink nie, wag hoe na jy knip die kat in die donkerte en you never know, man, miskien hulle besig is, whatever, you know, nie ry, but daai is my besigheid, daai is iets anders. But yeah, so I just want to say, if you lost a loved one or anyone you know that you loved in them, praise to them, praise en ons almal bid saam, you know, as ons du'as maak ons du'as met pitos, you know, it's the same thing. So the international language is mos love, you know, so ons streef net international van vandag af, you know, ons gaat nie meer local, ons gaat nou internationals toe. Anyway, wacht, laat ek klaar is. Cheryl en Lynn Wurm, goeiemôre, Lady G, met al blom hat, en sy sê, hallo my Lynn Wurmpie, Tessa van der Beeg, hallo Tessie, Toesie van der Beeg, sê, mornings Lady G, Keenan Frans, sê, morning Lady, hallo Keenan G, Edlin Jacobs, sy sê, morning Lady G, X op tyd, ja, die keer G op tyd, ek het amper die top 10 bets afgebid van jou af, sê, hallo Rafa, Uwertje by die huis, Debbie Tyson sê, good morning all the way from Kuils River, ja, ek sal eens gesê, dat Kuils River was nie besjelle nie, man, want dat ek nie met hy kan bly, ja, downtown is toe, maar ja, morning vir jou, Edlin sê, en nou, en dit, concert, ja, why not? Kylan Smith sê, good morning, lady, môre, hy kan, Lila Nicole sê, goeiemôre, Lady Gabbz, Natasha sê, hi, Ryan, wag, Ryan sê, weg, Tyler af, Arifdien sê, good morning, Lady Jivan, toe gaat ons van, môre, ons gaat daar na die orphanage toe, man, we can go there, ons gaat nou, ek ga veel behind the scene footage die, only for you guys, kyk weer haar, we kunnen weer haar op, spograk met diplomaat, en sê, ek gaat nog jou naam noem, wag, Rosentje, ek is nog nie by jou nie. Marilyn Thomas sê, morning Lady G. Edlin Wang, sy is ambisa. Tanya Ans, good morning. Tanya sê, oh wow, sy klink soos klee. Tanya, sy klink soos klee. Oh wow, good morning, Ryan, gorgeous, en so. Hou vir jou in, Tanya. Debbie kan nie wag, Debbie moet wag. Tanya sê, bye, Ryan, Rosentje Sylvester sê, morning. Nikki David sê, morning Lady G. Notisa sê, hy lekker, hy lyk lekker. Hy's getroud, man, baie getroud. Baie getroud, so, en kry nou, moet nie vir jou kom, moet jy uit my gauw nie, dan sê, Barika Tobias, hallo Barika Tobias, kom ook nou van Texas, daar val, saam met my aan, saam met Soleel en so, en ek ken die naam, sy het altyd op Facebook van my messages, as die môre poplap en Ryan, so ek sien, daar is a pink mic involved vandag, lekker sin weer, I bet you didn't, ek gaat ons nou die mic vat, wanneer ek nou sê, ek wil ek was net so by reporter gesag aansit, so, good morning ladies and gentlemen, and you are tuned into 94.5 FM and you're listening to Morning Team and Lady Gabbz, nee, wag, ek wil nie so klink, die gaat hy mos uitplat, put, man, ek nie, it's gonna seed me out, uitplat, en Helder Martin sê, good morning, lady of the house, ja, nee, morning, lady of the wind, ek het mos hy lady of the wind, ja, soek somtijds, hy lyk lekker, hou vir julle in, man, weet jy nou hoe ek meen, ek weet hoe jy meen, Moesora Asra Wolk, hy, jyne my top 10 gering, Moesora Asra, het klink lekker man, sê dit vinnig jou naam, Moesora Asra Wolk, morning Karen, Okkers Jacobs, sy sê good morning, Karen, ek wil vir jou gevraag, het Robin, jy toe geluister,
met dit ou Karen se sien dit mos nou die agency ding wat jy kan join but models, jy moet 'n sekere height wees. Jy kan nie net kom met jou kort gat en besluit jy wil nou sommer nou lang busy, dit werk nie so nie, because why it's very professional, it's baie, it's so sal dit voel, man, het voel baie top modelish, is wat ek wil, baie top modelish. Ek wil vir Matt vandag ingee vir my make-up, but what? Matt is 'n bietjie pisig, man. Hy is vandag 'n bietjie matte black. Let's just say it. Morning, Petrol Titus. Petrol say good morning, Lady Gabbz. Met 'n soen so ja, en die ou jou lippies daar, so jy wit cover travel deur die speekselkleertjies. Val swat gat hy prelude vir Koopie, Leland, Nicole. Ek het so iets gepraat van die currency wil verkoop, but hy wil dit verkoop aan iemand wat hy trust, because hy kar is nou apparently nou soos sy eerste bakkie pap wat hy geëet het wat hy klein was. Maar ja, Jamal, hy's inbox vir my vrae vir homself. Ruth Maibeta June Ding say good morning, gorgeous morning, Ruthie girlie. Mary Armo liefie, hallo Mary chick, sy sê good morning. Edlin sê, suiwer Afrikaans, ek like it. Ek kan ook mos 'n bietjie suiwer Afrikaans praat as ek wil, jy weet. Want soos ek gesê het, my Afrikaans is pyk. Ja nee, ek kan immers Afrikaans praat, maar ek wil dit nie graag oorrond, soos jy weet, soos mense sal praat in die Hartenbos daar in Mosselbaai nie, jy weet. En dan is daar mense wat jy ontrond, wat sal sê, ja, jy weet, soos ek nie wag af met die ontrond, so ek hou het neutral, ek is baie neutral. So like Boetman sê, morning Lady Gabbz, also happy birthday vir my ma, sê nie asseblief, laat ek gou lees, so ek het vergeet, ons almal noem maar ouma, hyene, morning ouma, ek en ouma moet nog 'n koppie teaches drink, wag, laat ek gou dit doen vir haar. En ek sê net happy birthday to you. I said happy birthday to you. Happy birthday for Oma. Happy birthday to you. Morning, julle. En happy birthday vir Oma. Almal sê groete en happy birthday daar vir Oma se hartjies vir Oma, dat Oma kan weet, we care ons is hier so. Lauren Nicole Adams, Malum by hy's, Lauren is baie na aan my hartjie. Sy sing mooi, sy kan sing, hy kan sing, sy look, sy alles. Sy weet, sy maak 'n pragtige dogter groot, sy's baie positive, sy's 'n goeie rolmodel vir baie mense. Morning also say today the start of many more big things to come. Of course, Lola, I promised you guys a show. And you guys showed me love. And you guys showed me that you care. And as met 'n goeie hart, as met 'n goeie hart, so besides net orphanages, visits and so on, we're gonna help first of all. Second of all, we're gonna help. Third, we're gonna help. Fourth, we're gonna care. Fifth, we're gonna do it with a right heart. So weet en met 'n regte opregte hart gaan ons die goedes doen. Ons gaan dit nie net doen, gaan lei 'n paar sokkies af daar en weg as ons so hoorie weer van ons sê, oh no, ons gaan weer in check because dat gister so 'n mooi beautiful story uitgekom weer by the orphanage. Hulle kyk mos nou na kinders between the age of 13 and 18 years old. Nou daar's 'n meisiekind wat nog 18 is. En sy het nou gemaak tot die university. What do you think of that funny orphanage of university? Nou, ek wil graag van met, maar sy is mos nou nie daar gewees nie, because sy was nou, sy's baie besig met haar studies en so, en dis nou, I find it attractive, I find it very attractive. Dan sê, Bronwyn, we sê, morning sunshine, hallo sonskynkie. Brian Blaine Baker sê, entanglement. Wat meen entanglement? Is dit nie te doen met as jou hare aangekoek is en entangle, is dit nie hy nie. Ek het nog al 'n entanglement, moet ek glo wat. Ek het mos hy is. Wow. Moesra Asra Bolton sê, okay, ek gaan gou kop kam. So hoeveel kop te kam my kind as in die morning, bly video as. Gordon, wat doen jy? Hola, Lady G met net so pink at the pink eyes. Liesel Barnes, seker dis die Apostel Barnes se dogter, ek weet nie. Liesel Barnes, mornings Lady Gabbz from the Barnes family all the way from Hanover Park. Sy van die Hanover Park se bad, sy jy wil nie mos met daai mense nie. Nee, hulle wil op die vrugte nie man.
Masuna Prince, good morning. Ons eie Lady G, mos. Maar die dienvleet sê, Leyman, hallo Lady G, laat maar nog een tijd. Okay, laat maar nog een tijd. Ja, jy weet, ons like laat kom hier so nie. Natalie Seister, hier's 'n Seister. Good morning all the way from Elsie's Riviera. Ek het nog gedink is Rynse mense. Daar van die Elsie, hallo morning. Elsie's Riviera, nee, laat dit sugarcoat, ja. Riviera. Sugarcoat, ja. Ja, jy weet, Elsie's, naby Vasco. Elrisa 6 maak net so way vir jou. Crystal David se morning love Lady G. Natalie Power se morning Lady G. Jolanda policies hier. So ek wat keer sê, how is the cold weather? The cold weather is very fine, it's very hot. Cold weather. Mushra Ashra Walker said, just say Ashra please. Don't know what my parents was thinking. Your parents was thinking this. Mushra Ashra Walker. Nu vir wat, moet ek vir jou net sê, Ashra, Mushra is 'n baie mooi naam, Wilken is 'n baie mooi van, Ashra is 'n mooi tweede naam, maar as dit almal saam sit, dit kan nogal 'n bietjie van 'n tang twist, dis Mushra Ashra Wilken. Sy is Mushra Ashra Wilken hier vir ons, moenie vir ons byname genoem, want ek kan mos lees. Terence Francis, salam Lady Gabbz, gaan dit goed? Nee, dit gaan lekker. Akila beharding. Ag jene, weet jy dan nog van wat so baie is. Good morning Auntie Gabby. Auntie Gabby, nou ek weet nie, ek het tot as ek met haar ankel geslag, Uncle GB. Maar ja, Mary Armolief sê lovely Karen. Ja, nie Karen is so lovely. Daniela Daniels, good morning Lady G. Moulin Dolgy Miss Roll. Askia Mushra Askara Walken in his Moulin Dolgy Miss Roll. Sy gaat nou weer seker sê noem vir my net Roll. Ja, call den album. Miskien gaat julle nou van Nico met die Nico het ons kapot blou baby garou man seewater sleg oor, you know, baie mooi oor. So Reyes is South Africa built 1.4 million graces and China built more hospitals. Cry, my beloved Kranti, cry. You know what? So Reyes, this is my thought on all of this. As ons nou, you know, ons gaat worry oor hoeveel het China gebou, hoeveel het die gebou, hoeveel het die gebou, dwaal ons af van wat actually gebeur. Hulle try miskien om ons minds weg te vat nou. Ons is focused, let's stay focused, you know. Kom ons bly focused, because I gaan you see that. Because die lockdown het vir so divert, en die pandemic het vir so divert, you know. Dat ons vergiet het dat daar's gemoster daar buite wat nog altyd ons kinders seemaak en ons vrouens. Because ons hoor nie meer so baie daarvan nie, because ons is te geworried. Maar wat aangaan in China, en in Italy, en in die, en in daar, en in so, you know. Ons moet kyk, focus wat die by die huis aangaan. Ons kan complain al wat ons wil, oor Cyril se nies, en Cyril se die, en die se die, en die se regie, en die se regie. But at the end of the day, we have to start it by die huis, by our own, you know, ons moet die uitgee. Maar as jy is recht, sorry, ja, ons vat nou toe, ons pen het neer, ons vergiet hiervan nie, maar ons moet nie ons focus afval van die einddoel af. Die einddoel is dat jou familie moet actually eerst safe is. En as jou familie safe is, dan is die volgende familie safe. As die volgende familie, en as die domino effect, en so sal ons allemaal begin safer en safer is. And you know what? We do have a higher power. We do have a living God, and so with Allah, and you know, so, ek is nie meer bang nie, man. As COVID kom, dan nies ek het om man wiks aan my voete of look wat blaren, you know, and there you go, because wat ek gaat nie in veel liewe die COVID. Yes, het is 'n ernstige ding, het is 'n baie ernstige ding, ons almal weet is ernstig, maar het gaat nie les ernstig raak as ons daar oor worry nie. I'm just saying. So, I'm not saying we shouldn't worry, what I'm saying we should be cautious, be vigilant. So, what? Vigilant. Hoe mens ek dat dan nog 'n ander sentence gebruik? Ek weet wat is vigilant. Okay, fine. Ek eet my vigilant elke oggend met my pond stousies. Whatever.
So dan sê Tanya Sampson happy birthday ouma Lila Nicole sê baie neutral van die klats van die klats die klatsglui. My klatsglui nie gaan speel. Kom malo so nie. Musara sê happy birthday vir ouma. Edlin sê happy birthday vir Nikki sê happy birthday. Au, hier kom met die liefde vir ouma, die liefde. Raideen Otenleroe. Happy birthday, may they be many more, you know. Morning Raideen. Raideen is also an actress, you know. Sy doen weer one-woman shows en sulke goed. Dis klik op haar profiel en dan kyk jy wat die kind men besig is, wat sy met voor lockdown besig is. Baie powerful goed oor vroumense, you know. Sy's baie vir vroumense, you know. Sy's wag, laat ek liefste nie uitpraat nie. So Raya Fakir sê 6 with love. Oh, 6 with love. Ja, ek gaan maak of ek weet. Ja, 6 with love, ja, ek weet. No idea. Lina September sê happy birthday to ouma. Dankie almal ouma sê haar dag is gemaak. Nee, of course met ouma se dag moet nie gemaak wees nie. Maak vir ouma 'n koek. Moenie so lyk hier kom ouma soek 'n dag om gemaak te word. Ouma soek 'n koek om gemaak te word. So Raya Fakir sê dit is cheating for the rich people. Wat is cheating? Nee, ons is niks gehoor het van hulle nie. You know what, they can be rich of money, but we are rich of love. So ons is meer ryker as hulle. Just saying. Lady Gabbz, dis te koud ek lê nog Jolanda. Jy lê omdat jy wil lê. Moet nie kom sê omdat dit koud is, die son skyn aan ting hier buite. My plante sal uit, my wasgoed sal opval. Edlin Jacobs, hoe laat is die show? Nee. Ons gaan die show skiet. Vir dat, so het gaat 'n heel dag ding wees. Ek sal so hier en daar so behind the scenes gaan, net so live vir julle laat julle kan sien waar mense soos by mekaar, you know. Maar dan sê Mushara, I love you Lady Gabbz. I love you thrice. Rene sê mo koffie. O ja, wag, laat ek van dit doen. My phone rus dit in die koppie. Saint Sylvester vra vir my, Lady Gabbz, why don't you have a man? En Roosantje sal weer in my besigheid. Ek het vir hom gesê, moet ophou so besigheid, wees in my besigheid, don't ask me about, moenie vir my verhaal wat hy man nie. Moenie vir my verhaal nie. Iets waar ek nog nie oor wil praat nie. Ek sal het julle sê op YouTube, as ons live is op YouTube, dan gaan ek julle vertel, dan gaan ek julle so maar lekker stukjes vertel. Dan weet ek ons die mense wat daar in tune is close ben, baie close gemeenskap. Then I'll tell you some stories. Die son of a... Sorry, moenie vir my vra nie, asseblief. Lady G from IC Joburg. Hy en Natasha se aan die Joburg en al die blaas jou warm maak so. Maak jou aan warm. Ja, maar. Matana Boso. Kylen sê, is alles alright, Brad? So kan ons sien is alles alright daar by jou huis. I like the glasses, very sexy. So and Kleinens, of course. Baie. Lady Gabbz, why don't you have a man variants? So Joel met swart gaat, no my baby. Ek sal nie met swart gaat, Joel, I'm a lady with taste. You can black like me. Black lives matter. Black like me. Loandra Alexander say morning friendship, hello closers. Amanda Jacob say morning Lady Gabbz, Linda Paulus. It starts at home and we raise our kids lekker. Yes, because that's also kinders. Musora say amen Lady Gabbz preach. Ja, ek sal sê dat kan Jolanda sê dat amen. So raise die vingertjies gang signs daar, so bladzijde die krips. Enjoy Daniels het 'n koppie koffie in hand. Jolanda sê faith over fear and trust God. Boom. Order of the day, faith over fear and trust God. Maak sommer die hashtag na die video, hashtag die. Nathaniel Bowers is hier so net so kan. I said the same thing, he refused to live in fear. Mos, Cyril, mos. En so Raya sê, waar is jou koffie? In jou mond. Ryan Swart sê, Giovanni Vienna sê, Salam Gabby, Lilens entanglement is wanneer ryk mense die kat in die donker te knip. Ja, die klink soos devious housemates wat ons gekyk het, ja. Vanuit die ding, ja, nie waar. Soraya Fakir, Kimmerait sê mornings, Gabbz, hope you well. Ek is lekker, Gabbz is a one-man woman. Ek like die Lady Gabbz, a one-man woman. Die was my show se naam. One-man woman show.
Lady Gabbz here, it's Ryan, Julia Ford, portrait is morning from PE. Hello, cow. Aisha Samuel say morning, Lady Gabbz. Julia Ford, portrait. Is dat die portrait is daar van die uit 'n nag of is dit van die Dispatch? You know, hy sê daar wat hy klink die lekker rippertjie van die kleintjie. Nee, lekker arms, hoe sy naam? Bintenji. Early. Nee man, early DC en gooi jou tande in jou lig met hy early B. Die enige wat so lekker praat wat sê nee man, jy kan mos sien ek verkoop net my musiek man. My julle sal chase X van die dollar baby. Hy sê mos so nee. Dan praat hy so lekker. Luandre Alexander sê these hearts is for your little princess. Hy kan nou afwakker skryf. Sy self aan die slaap man. Ek word jaloers. Sy sê wag julle maar ek moet nog gaan man. Ek het oh yes. Daai die kinders daar so maak hier sokkies en panties. Panties is baie belangrik. Die wil ek vir julle voor julle onder julle aandag gebring het. Panties, you know. Ek gaan nog vir julle iets sê. Moet jy as jy by 'n orphanage kom of 'n charity of 'n you know, in 'n van hy organisations as jou eersteling maak jy julle kos. Daai is een van die domste lyne in die hele wêreld. As jy die woord idiot opkyk, daar staan daai as 'n tagline onder by kos. Dat is een van die instituties en ja, kos is van hy goed, jy vra nie, jy gee dit. En jy maak jy issue daarvan en vat selfies en al die klomme los dinge nie. Jy vat dit net saam, jy vra iets anders, die kos is supposed to be there, you know, it's supposed to be there. Het jy daar opgelet dan? Baie mense wat sê hulle kry swaar, of het swaar gekry, of het swaar groot gepot, of whatever the case may be. Vra net vir hulle of hulle honger gaat slapen. Wat sê mense altyd vir jou as jy vra, wil jy koffie of wil jy die, wat sê hulle? As jy wil gegee het, dan sal jy nie gevra het. You know what I'm saying? So net hy agter jou oplamgata. Ja, nie duis mos vertel ons wat net is entanglement, ja. Nee, ek kan ook sulke groot woorde, plamgata. So ja man, duis net gewoon net 'n nationality in. Algoa Park. Okay, so daar van die Algoa FM. Lizanne was so in morning, Lady Gabbz have a fair day. Julle voortportret te maak net so met 'n referensie. Bronwyn Kasim sê morning, Lady Gabbz, is dit net so koud hy kan? Nee, koud wys. Sy van die Nysna daar by die groot boom. Ek aan die kant van Nysna, lekker koud. Dan was 'n smok, het mos gesmokkel daar in die Nysna, was dit nou George, Uncle April is sy naam. Nee, kyk jy lekker warm is op hier, maar ek gaan vir julle wys. Die son sê ding man, nou kyk gewoon net die ek lewe mos met 2 seisoene. As ek wel saam hê, dan sê ek dan sit ek gou daar, wil julle sien my winter. Check my winter. Dis my winter. Ijskoud. So koud soos sommer gaan julle op die groep se harte. Hulle gaan net vinnig wys so net hier aan die ander kant. Mooi, hier is Nico, ek het hulle gesê, hier's Nico, hier's Nico. Moet nog nie die brille afhaal, Nico, moet nog nie. Ek wil hulle wys sien hulle as koud aan die kant. So koud soos die hart, maar kyk gou hier so, ek moet nog nie die brille afhaal, hier staan Nico. Julle het aangegaan van ry, ek sê, ek mooi mans. Nik, wag nog nie die brille afhaal, nog nie, moet nog niks sê vir hulle, ek wil net hulle moet iets sien gou. Wag, draai so gou Nico. Daar so sê, nou gaan hy brille af. Maar stadig. Maak op jou. Ek het gesê, nou kan maar in hier so. En nee, Nico is ook 'n getrouwde man. Ek sê dit net, Nico is 'n getrouwde man. I'm not lowering him here. Hy kom met sy eie uit. I'm just saying, hy kom met sy eie uit. And Nico was also now here to discuss how we gonna better this for you guys, you know, the show, the morning tea and so on. Nico is a qualified social worker and is also my therapist, soos ek vir julle gesê het, and he's
my go-to person, man, you know. En dis kom ek nog net vir julle nou by sê, wag, laat ek gou net die laaste goed is lees hierso. Hoe's die klere donations vir die kids, Lady G? Ek het later, ne, as ek nou die goedes klaar geskiet het, daar sal 'n adres by wees en alles, then you should send it straight to them, you know. As jy nog 'n waaie dien of waaie daai nie, en miskien moet ons daai 'n pick-up point maak vir masks also or apparel, dan maak ons daai 'n pick-up point so then you can, as jy goed is optel, kan jy maar iets lossoek, you know, and just think that is a brilliant idea, entanglement. So, Bernardine Friedrich Leyman sê, hoe stuur ek die klere en donations, het sy ons nog klaar, hy gecover, Ryan Swart sê, amen to that, Masuna Prince, hallo Masuna, so, Lady G sê, Terentia, Frans of voel, ja, Gairo Frans, die vrou van is Frans, maar as Engels is as het French mos nou, maar sy sê, Madula Oblongata, ek het nou net, hy gesê, Jovita, en ek is slim soos hy, Reyes, entanglement is for the rich people only. Doreen Williams sê van die perel kan die sneeuw sien. As het Doreen, hold it up, I wanna build a snowman. Gebouw a snowman. Leland Nicole sê, hou dit in die wat? Nie ek weet die Leland, wat sy as in love the eyes. Nicole was 'n getrouwde man, dat ek kon sê, gaan net aan. Nicole kon gooi sê, hallo vir hulle, just ja, his speech en die, baie intelligent. Social distancing, of course, Nico. Nou, gooi Nico, ek gaan die phone so hou, en dan praat sy. Nou, laat gou af. Sien sy is weer een social distancing. Nee, sy moet die kant staan, Nico. Sy moet daar staan vir die zoontje. Okay, daar is Nico. Hi. Goeie al. Check maar, ek is a distance. Ek is ver van Nico af. Okay. Kom maar. Daar is hy. Wacht, ek zoom het, ek loop nie nader en ek zoom het. Ek kon lach hulle van jou, wat gesê social distancing. Sê hulle nie, good morning and what we about. Good morning, people. I'm here with Lady Gabbz this morning to enjoy a nice cup of tea. You know, it's bring some joy to my mornings. I hope you guys are having a good one. We had some good sun for this past few days. Have a nice day. Lekker, man. Have a nice day. You sien sy sweet en soort, nou duise mense met breins praat, you know, sweet en soort, and that's that. Ek is nou by jou, Nico. Wak, ek jaloes is hulle hier so. Morning, Nico sê, Lizanne Basson, Giovanni Vienna sê, I love the eyes. Laura Nicole sê, once again, all donations can be made to support to St. Michael's Orphans. Remember the name. Thank you for all the love and support. Thank you, Lauren, putting it on. Lauren, sy moet nog die bank details vir Karen. Die Karen het gevra vir die bank details. Stuur het vir Karen daar so. Samantha en van Wyk sê, morning Lady Gabbz, morning Nico, jy het stunning eyes. Hy het nie stunning eyes, het 'n baie mooier brein ook. Moenie net laat die oë vir jou voelie. Jy doen entanglement met hom. Mos. For the rich, jy het gesê. Cheryl, bring die ooi nie, Cheryl, hou vir jou in. Samantha en sê, weet julle wie se man is die? Julle het gepraat daarvan, ons praat al die tyd van haar, my neighbor, Rivachi, wat julle so aan praat, man, Skel Riva, die oor die harde music en so, die is Riva se man, yes, ek sê vir die vrou thuis. Kim Wright say, good ideas, yes. Oh my word, the grass is green on the other side. Of course is die gras groen daar aan die kant. Mushara says, so if he's married, then he's ready for entanglement. Wat sê hulle? Mushara say, so if he's married, then he's most ready for entanglement. Die wetsers weer. Sy het met verkeerde voet uit die kooi opgestaan. Daar is my ander choma Lanti, maar jy sê Lady G, JC Bester, Shook Terandijk en Aisha Samuels. Hallo Aisha Samuels. Hy is sexy, Lady Gabbz. Wanneer kan hy met my koffie kom drink? Never ever, because hy jy die koffie en jou koffie is lekker en hy drink die kitsie. I'm just saying, hy sê kits mensie. Ruth sê sexy eyes. Wag man, julle laat my nou al aan Lies en ek moet met Nico praat hier so. Kijk hoe kom het kom hier, wacht staan die Gabbz, hy mag sweet, nothing kom hoorspeen, man. Hou vir jou in, that eyes, maar gaat nou aan hoe Nico so oor, en sy seksigheid en sy, hallo, Riva sal vir julle omslag wou, kom hier nie, Lady G, hou jou in, ek hou mos my in top fans, Rosentje Sylvester, wacht, ek moet nog gaan, dat ek gewoon net kan kyk, whatever he ever goes. Anyway,
Love, peace and chicken. Ek gaan vir julle sien, man. Laat ek gou net gaan en die goeders uitsort vir julle en ek sal later weer in sê iets van one-ish. Of as julle op lunch is, ek gaan ek weer live so vir 'n paar minuutjies net om julle te wys hoe ruk die ding behind the scenes. Anyway, ek gaan vir julle sien signing out. Lady Gabbz met Morning Tea, Jay Goggety met de Ariel. My wifi nie. Monique, die Ariel base. Hoe kan ze veel zeker